Weet jy, ek dink dit was die tweede toets in Kaapstad teen die All Blacks waar ek my enigste toets 3 gedruk het in al die toetse wat ek gespeel het. Net daai 1-3 kon ek gedruk kry. So ek dink dit was die hoogtepunt. Hoekom? Want in die eerste toets het ek nou met mannetjie se hulp vir Cottrell raak getackle en toe was die koerante en die mensdomme gaande daaroor. En toe kom die tweede toets, nou wat nou hier? En weer mannetjie sê vir my, jy gaan vandag 'n 3 druk. Nou vra ek jou, wat antwoord ek hom? Sê ek nou ja, ek het, en dan sê ek nou daai woord, windgat, arrogant, whatever. Nou moet ek dink, want hy's mannetjies, hy het 'n rede. Hy sê nee, ek sal daai 3 druk, maar jy moet sê wanneer. Nou net om na die 3 toe te gaan, ons het nou gespeel, speel. Kyk, dit was die wreedste toets wat ek in my lewe gespeel het, want dis die All Blacks is unbeatable. Ons het hulle die eerste toets gebeat teen alle verwagtinge in. En hier is ons nou by die tweede toets en daai manne is opgecharge en hulle is erg. Dis die unbeatables, hulle is erg. En nou weer ook, dis daar nou 'n skram. Jy moet nou mooi die veld op square in hulle kwartgebied. En ons het nie soos vandag 'n buitesenter en 'n binnesenter gehad nie. Ons het een kant van die veld buitekant gespeel en een kant van die veld binnekant. Dis nogals vir die mense baie snaaks. Nou op daai stadium was ek eintlik die binnesenter en mannetjie die buitesenter en hy sê net vir my, kom ons ruil. Nou kyk, as mannetjie sê, dan doen ek. Kom ons ruil, en nou is hy nou die binnesenter en ek is buitekant. En hy sê vir Dawie, "Cappy, ons soek hierdie bal, hoor jy?" En hy sê weer vir my, hier is jou 3. Nou dink net, daai mannetjie is die brein wat hy gehad het en die opsommings was iets verskrikliks. Hy het klaar toe nou al besluit, ek is nou lekker groot en sterk en hy is mannetjie, hy het 'n naam. As hy nou daai wegskuif in die kwartgebied, dan gaan almal na hom toe gaan. En dan kry ek die bal, so 'n pop pass by Piet Visagie, die move se naam is sentersny. So ek gaan agter mannetjies verby. En toe gebeur dit ook. Hy sê weer, "Cappy, ons soek hierdie bal." En toe kom die bal ook. En dit gebeur so en hier kom Piet en hy gee vir my en daar is die gat oop voor my en Graeme Thorne is voor my en ek stamp hom af en Brian Williams kom van die kant af en want ek moet hierdie drie druk. Ek stamp hom af en toe voor my is die grote Brian Lochore, die agste man kaptein. Maar ek moet hierdie drie druk en toe buig ek en ek tel hom op, hy is half hier oor my skouer gehang en ek druk hierdie drie. Nou wag ek vir mannetjies wat moet 'n boei opskop. Nou niks mannetjies nie. Nou hy staan al agter die halflyn en wag. Kyk hy die mense. Nou hy moet mos nou iets sê. Heel ek, I've done it. En ek kom so om hom en hy wys my so met die vinger. Hy sê, "Jy met jou oogies opmaak op die rugbyveld. Ek en nou mos was oop langs jou." Nou daar is die hele storie op 'n einde. Terug op die nuwe land aarde. Al die windgatheid tot net so. Ek het daai drie gedruk en dis die enigste drie wat ek gedruk het, want ek moes hom druk, so het hy gesê.